Vindingryk episode 47, 'n maandag tot vrydag luisterstorie. Die kraal se huisies is deur 'n kunstenaar ontwerp, een wat blykbaar moeilik moes kies tussen kuns en argitektuur, toe sy ouers hom universiteit toe gestuur het. Elke huis het 'n goeie balans tussen prakties en vreeslik oulik wees. Twee van die huise het ons plaaswerkers destyds gebou, lekker krom en skeef. My pa wou afbreek, toe sê ek, oor my dooie liggaam, vertel Heidenveld donderig aand vir die paar vriende wat saam met Simonei en Victor hulle nuwe huis inwy, met 'n hoenderbraai, aardappels en slaai geleentheid. Toe incorporeer ek dit by al my ontwerpe vir hierdie huisies. Wel, ek hou baie van die manier waarop elke huisie sy eie private braaiplekkie ook het. As dit van my afhang en as ek dit kon bekostig, het ek elke aand van my lewe gebraai. Biek Victor en maak seker dat sy kole egalig deurbrand. Frik Holwage en sy twee kinders kuier ook vanaand saam en Len en Marlen van Vliet. Dawie van Vrede het sy kitaar saamgebring en Frik se dogtertjie Lara sing saam met hom. Sy is 'n regte performer, 'n extrovert. Sy seun, die jonge Tommy Holwage, is die introvert. Hy sit langs sy pa en staar in die vlamme. Hy sukkel met die ding van doodwees en doodgaan en hier is nou nog 'n oom van sy pa in 'n motorongeluk dood. In so mate, dat sy ouma Ansa en Saar nie vanaand wou saamkuier nie. Hulle maak reg vir die lang pad môre. Ons het besluit om as so gou as moontlik my swaar se begrafnistens agter die rug te kry, het Ansa deur die dag vir Simonei en Victor ingelig. Die meeste van sy familie en vriende is daar in Rustenburg, daarom het ons met 'n pastoor van daar gereël. Net 'n afskeidsdiens, want sy liggaam word mos hier op die dorp veras. Ons hoop om Sondag aand terug te wees in Belfast, en dan bring ek my sis Maandag terug plaas toe. Daarna wil ek my trek ook finaliseer. Die prokureur het gesê dat hy met Tom gepraat het. Gelukkig stem hy saam dat ons die egskeiding met die minste komplikasies verder moet afhandel. Ag, miskien is daar tog 'n hart iewers in daardie man se borskas, het Saar lakonies opgemerk. Maar geniet julle kuier hier in die Lapa en moenie worry dat die gesels in musiek my gaan wakker hou nie. Ons Rustenburg blyplek was baie besig. Troeteldeer vriendelik, jy weet. Ja, troeteldeer vriendelik is vir Simonei nog iets waaraan sy moet gewoond raak. As kind het sy 'n kat gehad, 'n baie stil kat. En nou woon sy en Victor in 'n mini-groepering van huisies en skielik is hier blaffende honde, katte en kinders. Maar eintlik is Frik se tweetjies baie goed gemaneerd. Dit het hulle al in die week agtergekom. Frik sit nou en bekyk die huisies rondom hulle. Natuurlik het hy die kraal alle menigte kere tevore uit alle hoeke bekyk. Maar vanaand kyk hy dit duidelik met nuwe belangstelling deur. Die gesprek gaan nog oor bokmelkkaas en die deli wat ook binnekort daar by Heilnos se winkel gaan oopmaak. Toe verander Frik die onderwerp. Heidenveld, wat gaan jy my vra om vir my en die kinders 'n soortgelyke plek as die een te ontwerp vir daar op my grond? Heidenveld sit 'n oomblik en dink, toe skud hy sy kop. Ag, seker nie veel nie. Dit gaan natuurlik afhang hoeveel keer jy my gaan laat oordoen. En dan is daar die koste om dit deur die rade te laat goedkeur. En ek hou nie toesig oor bouwerk nie. Jammer, dit moet Dawie maar doen. Wel, hy is mos in elk geval die ou wat die gas en elektriese planne sal moet help optrek, besef Frik en vra. En wat gaan jy my daarvoor vra? Niks. Is ek nie in elk geval op jou en Heidenveld se betaalstaat nie? Dawie speel die inleiding van nog 'n versoek deur Lara en daar sing die twee van hulle weer. En so tussen die kuier deur kom dit uit dat klein Tommy hierdie Saterdag verjaar. Dit op sy oom se begrafnis.
Aanvanklik wou Frik iets lekker vir die kinders gedoen het, maar nou het hy besluit om net met die twee van hulle en 'n paar van Tommy se maatjies by die Spur te gaan kuier. Daar is steeds 'n kop onder die vlerk, hartseer trek oor die maats wat hulle in Middelburg laat agterbly het. Die kinders is maar hartseer daaroor en sy ma's nie hier vir sy verjaarsdag nie. Maar hopelik kan hulle volgende jaar opmaak daarvoor en maates van die vorige skool ook laat saamkuier wanneer hulle eers in hulle nuwe huis is. Maar dit is nog so ver en hy verjaar dan hierdie Saterdag. Idee! Heidenveld staan op en gooi 'n arm in die rigting van die Foreldamme. Hoeveel maats wil julle nooi? 6. Ek kan verseker nie meer kinders in my kar laai nie, en ek het met die Spur gereël vir 6 kinders. Maar as dit natuurlik van Tommy afgehang het, was dit die hele cricketspan. Nou maar, nooi hulle, sê Heidenveld, die hele cricketspan en hulle ouers, die wat wil kom, vir 'n forelvang oggend en worsbraai middagete. En as jy 'n groter voertuig nodig het om die kinders aan te ry, gebruik die karavel. Die kind se oë kry lewe en begin blink. Regtig oom, kan ons dit doen? Ja, en dan sal ek 'n koekbak so groot soos die onderste Foreldam, sê Marlène van der Vliet. Simone en Heilna kyk vinnig na mekaar. Verlede Vrydag met die opening het sy ook 'n koek gebak, maar dit was een allemintige flop, een met opdraandes en afdraandes, nes rigtes rus. Maar die vrou laat haar nie onderkry nie. Sy plak die holtes met versuursuiker toe. Heilna het die koek in sulke klein blokkies gesny en uitgedeel tussen die gaste. Dit sal wonderlik wees, sê Frik. Ek sal julle daarvoor betaal. Ag nee man, dis nie nodig nie. Nou toe, stuur daai WhatsApps uit en hoor wie wil almal kom. Miskien kan van die ander ouers ook kinders oplaai, dan hoef jy dalk op die ouend glad nie te ry nie. Marlène van der Vliet is die een met die grootste entoesiasme oor die dag wat voor lê. Nee, ek gee glad nie om te ry nie, antwoord Frik, en ek het daarom ook 'n klompie forelstokke. Ons hoef nie net Heidenveldsin te gebruik nie. My maggies, dit kan nogal 'n onderneming ook word. Helena skryf alweer besigheidsplanne in haar kop. Saterdag partytjies soos hierdie. Ons kan piknikmandjies maak en verkoop en worsbroodjies, maar asseblief net nog nie hierdie Saterdag nie. Dit is te kort kennisgewing. En o, ek moet seker toestemming vra, as dit reg is met jou, Heidenveld, Frik. Heidenveld glimlag van oor tot oor. Miskien kan jy een of twee persone uit die plukkerskamp daarby betrek. Ja, dit kan verseker werk. Patendien, daar is nog een of twee mense wat angstig wag vir 'n werkie. Sal ons die saakie môre bespreek, Helena? Vra hy. O ja, baie graag. Helena is bereid om enigiets met Heidenveld te bespreek, as dit haar net langer as 10 minute in sy geselskap sal laat deurbring. Dalk moet jy 'n afdak en 'n paar toilette met sulke French dreine hierbo by die boonste dam bou vir mense wat daar wil piknik hou. Ja, maar net ver genoeg van die water af. Die Franse dreine, bedoel ek. Ek wil nie my visse besoedel nie. Maar ja, kom ons praat sommer daaroor ook môre. Hoeveel tyd het jy vir my? Vra Heidenveld. Die res van my lewe, sug Helena sag voordat sy byvoeg. Heeldag, Heidenveld. Ek wil juist met jou praat oor 'n stukkie grond vir die man wat die groente plant daar in die plakkerskamp hê. Dan is ek net joune môre, spot hy. Ha, en met spotter gaat jy nou bed, kom het by Simonei op. Hy en Heilna lyk so mooi saam. Heidenveld besef het net nog glad nie, en hoe goed dat Heilna hom aanvul nie. Maar aanvul is natuurlik nog nie liefde nie. Die kraalse lapa is beskikbaar vir die middag worsbraai Saterdag. Mense moet maar my badkamer gebruik, sê Heidenveld. Nee, dit is my kind se partytjie. Hulle gebruik ons badkamer, keer Frik. Myne is ook beskikbaar, Piet Heilna aan.
Wel, daar is twee woonstelle langs mekaar in die kompleks oop, val dit Heidenveld by. Dit is ook nie te ver van die boonste dam af nie. As Simone nie omgee nie, kan sy en Letsie dit dalk môre tydelik inrig as ablusieblokkies. En as hy, jy skryf daar 'n huisinne en 'n hare, of hoe doen die mense dit? Huisinne en hare, dit klink so oulik. Maar teken maar liewer net 'n seentjie pop en 'n dogtertjie pop, gegeluil na. O ja, dit sal ook werk, sê Heidenveld. Teen 9:00 is die kuier verby, want Frik moet die kinders môreoggend vroeg by die skool op die dorp hê. Hulle het verlede naweek gaan skoolklere koop en maandag al by hulle nuwe klassies ingeval. Heidenveld is so 'n goeie mens, sê Helena, toe sy vir Simone help skottelgoed indra. Hy is ja, 'n juweel. Ek is bly dat ons bevoorreg is om iemand soos hy te leer ken en dat, Simone dink 'n oomblik oor haar woorde, sy wil sê dat hy nie vermoor is nie. Toe sê sy maar net, dat hy nog leef en nou weer homself begin word. Los die skottelgoed, ek gaan dit self was. Dankie, en dankie vir 'n lekker kuier saam met julle in julle oulike nuwe huisie se braaiplek. Sê Helena, plesier, Simone draai om en gooi haar arm spontaan om haar vriendin se nek. En Helena, moenie bekommerd wees nie, daar sal weer iemand vir jou ook wees, as dit dan nie Heidenveld Rigter is nie. Ek wil nie eens dink aan iemand anders nie. Ek sien so uit na môre, ek en Heidenveld se beplanningsberaad. Helena draai om en stap deur toe, haar skouers reguit en haar bene vat haar na haar alleenhuisie toe, maar haar hart trek duidelik met 'n punt na die mooie man, wat nog 'n paar laaste woorde met Victor en Davie wissel, voordat almal uitmekaar spat. Simone ken haar vriendin lank genoeg om te weet dat Heidenveld Rigter ook deel is van haar beplanningsberaad, en sy wens haar alle sukses daarmee toe. Simone staan nog in skottelgoed was, toe Victor instap en deure sluit. Hy haal 'n afdroog lap van die hangplek af, maar sy keer, nee, dit kan die droogsprake bly staan tot môre. Sy draai om en vlei haarself teen hom vas. Victor is nie dom nie, want hy begin haastig kombuis en sitkamerligte afskakel, voordat hy met sy arms om haar gang af skuifel. Dit is nog so lekker warm in Victor se arms, toe die selfoon se wekker afgaan. Dit is 5:00 die volgende oggend en hulle moet oorstap na Saar se huis om te gaan hoor wat hulle pleegsorgpligte alles gaan behels met die klompdiere daar. Dit is hoe dit werk as jy iemand se kosbare honde en katte gaan versorg in haar afwesigheid. Victor kreun sag en staan op om sy tekkies en 'n teehemp by sy kort slaapbroekie aan te trek. Jy gaan koud kry, trek warmer aan, waarskynlik Simone, en trek 'n jas oor haar slaapklere aan. Nee, ek is reg, kom die vreeslike laaste woorde vol bravade van Victor. Mens raak die koue hier in die Hoofveld gewoond. Kom ons kry net eers die mense op die pad. Ek wil terugkom, koffie maak en terugklim in die bed. Saar wag hulle al by die deur van haar huisie in. Hier is die honde en katte se kos en hier is elkeen se bakkie vir hulle sagte kossies, verduidelik sy en maak een van haar kombuiskastere oop. Ek het elkeen se naam op sy goedjies geskryf met 'n merkpen. Hulle mag ook nie met mekaar se speelgoed speel nie. En hulle slaap altyd almal by my en papa, alright, by my op die bed. Sy sukkel nog om van haar man te praat, dit maak seer. Maar hulle slaap nog in ons kamer, so ek het die kamerdeur eers toegetrek, sodat hulle my nie sien ry nie, want dit kan hulle verskriklik ontstel. Sy wys na 'n boksie pille. Tinkerbell kry een in die oggend en in die aand met 'n stukkie Bellownie. Daar is Bellownie in die yskas. En dan kan hy Peter Pan 'n treat uit hierdie sakkie. Hulle kry elkeen 'n stukkie wildspiltong in die aande en die kattesin moet julle fyn kap.
As dit reën en die weer is swaar, moet Peter Pan 'n pilletjie kry, want hy raak ontsteld. Die katte kry sagte kossies in die oggend ook voor werk. Casey hou van 'n vleisie met saus en Meisie eet jelly vleisies. Daar's hy, het julle dit, dit is al. Simonie wonder wie van sy of Victor die domste lyk, maar hulle knik albei entoesiasties. Nee, hulle het dit, hulle verstaan. Saar verstaan ook, sy verstaan dat hulle nie verstaan nie en hulle gaan nie onthou nie. Daarom wys sy na papier wat sy teen die yskas opgeplak het. Toe maar, dit staan alles daar ook. Ek het gisteraand vir julle 'n lys van alles gemaak. Cool, steun Simonai. Kom Saar, die pad is lank, roep Ansa van die Hyundai af. Sy het hulle bagasie al klaar in die kar gelaai. Saar staan nog 'n oomblik, maar Simonai stel haar gerus. Moenie oor die honde en katte bekommerd wees nie. Ek en Victor sal baie mooi na hulle kyk. Ja nee wat, dit kan nie te moeilik wees nie, stem Victor saam, maar sy voorkop is een groot krekel vol twyfels. Hoe laat moet ons vir hulle kom oopmaak vanoggend? Ek neem aan die honde mag maar buite speel saam met Brampie. Ag, maak hulle so 8:00 oop, maar hou asseblief net daardie skaaphond dop. Hy boelie my tweetjies verskriklik. Ja, die dingetjie het nogal 'n sterk persoonlikheid, moet Simonie erken. Groot vir my vir sy skoene as jy my vra. Sy pa laat hom toe om enigiets te doen. Toe maar, ons sal kyk dat Brampie nie jou kinders die verderf inlei nie, sê Victor. En dan is ek bang vir al die kinders wat nou Saterdag hier by Frik se seun kom kuier. Kyk maar net dat hulle nie my honde boelie of een van hulle steel nie. Hulle sal nie, en Frik sal dit verseker nie toelaat nie. Ek ook nie, antwoord Victor ferm. Hy staan en bibber. Damn, dit is koud en hy wou mos nie luister nie, dink Simonie. Vertrou 'n vrou om vir jou te vertel wanneer dit koud of warm is. Mans weet dit mos nie. Dankie julle twee. My furry kinders is al wat ek oor het vir hulle en my suster. Saar klim tranerig langs Ansa in die Hyundai. Af kom haar venster eers weer. En as een van hulle siek lyk of dalk seer kry met Brampie se rowwe speletjies hier op die plaas, vat hom Fiat toe en red die lewetjie, al kos dit elke sent wat ek op my naam het. Ons sal mooi kyk, Saar. Hulle sal nie seer kry of siek word nie, regtig. Ry julle twee net mooi en kom asseblief veilig terug, sê Victor. Janie Shaks, asseblief kom net terug, steun Simonie dit uit toe hulle al 'n entjie weg is. Hoe die frek gaan ek en jy hierdie naweek oorleef? Ek sal moet die dag afneem om agter die honde en katte aan te hardloop en seker te maak dat nie een van hulle val of seer kry nie. En jy sal my moet help om hulle pille en kos pakkies en bakkies uit te sorteer. Nee, al wat ek nou wil doen is terugklim in die bed en jy moet my kom warm maak, want ek is op die punt om te verkluim. Raas Victor, hoekom het jy nie daarop aangedring dat ek my baadjie aantrek nie? Want jy was dapper genoeg om sonder een uit te stap, herinner sy hom. Hy wys weer daardie 2 cm tussen sy wys en duimvinger en toe sê hy klappertand, ek gaan nooit weer herstel van vanoggend af nie. Simonie troos toe hy weer onder die warm bed inklim. Toe maar, as hy nie afgevries het nie, sal ons hom vinnig reg kry. As dit nie vir sosiale media was nie, het hy dit seker nooit uitgevind nie. Sy swaar se afskeidsdiens wat in Rustenburg is. Maar dit gee Tommy kans om 'n paar saakies hier by die huis in Belfast oor die naweek onder beheer te kry. Tussendeur moet hy nog werk aan operasie Simonie Linde ook. Hy sien al hoe meer uit na die engel wat oor die geliefde afgrond en uitkykpunt gaan tuimel in ligte laaie. Maar eers is daar die kwessie van sy kleinkind wat verjaar. Niemand hou hom Saterdag uit die spoor.
per weg nie, word vervolg.